Goeiedag en baie welkom hier saam met ons op 'n Saterdagoggend. Ek glo jy gaan 'n rustige dag hê wat vir jou voorlê. Ons het hierdie hele week gekyk so 'n kombinasie van iets van die vrouens in ons lewe met Moedersdag wat verby is, maar ook nog die heeltyd oor 'n buitengewone lewe. Gewone mense wat God roep om buitengewoon te wees. Ons gebruik die lewe van Maria, 'n jong meisie wat die opdrag kry en die belofte kry dat Christus gaan uit haar uitgebore word en die verskil wat dit in die wêreld gaan bring. So ons kom nou hier teen Saterdag teen die einde van hierdie verhaal. Lukas 1 vers 55 en 56 hy sê: "Want hy het ons voorvaders beloof vir Abraham en sy kinders om vir altyd goed te wees teenoor hulle." Maria het omtrent 3 maande by Elisabet gebly en toe is sy huis toe. Jy vra my dalk nou, wat sê hierdie van buitengewone mense en hoe kan ek buitengewoon wees? Ek sien iets raak van 3 geslagte. Is iets van Abraham hulle, dit is jou vorige geslag, jou ou mense as ons daai woord kan gebruik, die mense wat beloftes gekry het by God oor Suid-Afrika, oor jou familie, oor jou gesin, oor jou doel. Hulle het beloftes gekry en hulle staan nog vas in daai beloftes. Tweedens sien ek vir Elisabet. Dis die huidige geslag, die kom ons sê werkersgroep, die mense wat nou in die verantwoordelikheid is. Sagaria het diens gedoen in die tempel. Hy was 'n werker gewees. Elisabet was sy vrou gewees. So dis jou volwasse geslag. En dan sien ons Maria, 'n jong meisie, die toekomstige geslag. En iets van hierdie verhaal is God praat met al 3 geslagte. God maak al 3 geslagte buitengewoon. So die roeping om buitengewoon te wees is nie net kom jong mense, wees buitengewone mense vir ons land nie. Dis nie net kom werkersklas, ons in ons 40s, 50s. Ons het nou die geleentheid. Dis nie net bejaardes, julle het julle kans gehad en julle kan niks meer doen nie. Die roeping vir wees buitengewoon kom na almal toe. Jy sê, ja maar Andries, ek sal so oud, wat kan ek doen? Ek weet nie, vind uit. Daar's 'n plan vir jou, 'n droom vir jou, 'n betrokkenheid vir jou. Daar's iets wat jy kan doen. Jy sê dalk, maar Andries, ek werk nou so hard en my kinders is so oud en ek kan nou niks doen nie. Die Here roep jou in enige seisoen van jou lewe. Dit gaan oor of jy dit kan hoor, dit gaan oor of jy kreatief kan wees en besef, God maak jou 'n buitengewone mens. En ook vir ons jong mense, moenie die verskoning gebruik, ek is te jonk nie, soos Timoteus. Die Here roep jou as jong mens om nou te leef vir sy koninkryk. So, hoor jy sy roeping? Wat is jou verskoning? En gaan jy begin om 'n buitengewone mens te wees, ten spyte van in watter ouderdomsgroep jy val? Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u roeping. U roeping vir ons land, u roeping vir ons volk, u roeping vir Suid-Afrika, dat u koninkryk kom, Here. Mag ons so leef en so getuig, dat alle mense in ons sal sien, dat u leef. Maak nie saak in wat ouderdomsgroep ons val, maak nie saak wat se werksomstandighede ons het nie, dat ons sal besef, u roep ons, en ons is gehoorsaam aan daardie roeping. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.